Alex Nel is nie jou gemiddelde man nie. Hy sit nie in 'n ligverkoelde kantoor in die dag of slaap op 'n gemaklike matras met 'n dak oor sy kop nie. Alex Nel is 46. In die dag ry hy sy bergfiets met alles wat hy besit totdat hy 'n veilige plekkie kry om sy eenman tent op te slaan en te rus. Vir 25 jaar ry Alex al deur Suid-Afrika se provinsies en meen hy het al 156 000 km oor die tydperk afgelê. Alex het net 'n rugsak vol besittings en dit sluit nie 'n valhelm, waterbottel of fietsrybroek in nie. Alex se ouers is oorlede toe hy nog 'n kleuter was en hy, sy sussie en broer is na verskillende voogouers. Dit was ook die laaste dag wat hy sy broer Arnoldus en sy suster Maria gesien het. "Ek het al opgegee om hulle te soek. Ek weet nie of hulle nog leef nie," sê hy. My naam is Alex Nel. Ek kom van Lydenburg af. Ek het van Lydenburg af gery tot 500 km gery tot hier. Die moeilikste van alles was dat in die tyd dat ek fiets begin ry het, moes ek myself eers in 'n tyd was van 3 jaar se oefening ingekry het om my in te ry, om eers 'n lang afstande te kan doen, wat baie moeilik was. 'n Paar keer baie kliphard geval, opgetel, weer geklim en gery. My gunsteling dorp is Ewanga, George, Muizenberg en ag, dis maar net om gaan foto's te neem. My rede dat ek begin ry het, is dat ek wil net graag met fietsryers kommunikeer, ja, aangaan en dit geniet. Vryheid, dis geskep my vryheid om te soet. Ek wil nie vas wees nie. Ek sal tussen mense bly, maar ek wil nog vry wees. Nederig en dankbaar vir wat hy het, maak Alex al klaar weer gereed vir sy volgende reis. Vryheid, dis al wat hy het.